Ons maak die Bybels oop by Amos, daarvan hoofstuk 3. Amos, hoofstuk 3. Vorige week het ons stilgestaan by verse 1 tot 8. Ons gaan vir kontinuïteit onthalwe lees vanaf vers 7 en ons gaan tot aan die einde van hierdie hoofstuk vandag behandel. Voor ons saam lees, kom ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, ons hemelse Vader, ons roep U naam aan, omdat ons weet, in U en deur U en tot U is alle dinge. Ons vermoë om te kan lewe is gesetel in die hand, U wat alles moontlik maak in hierdie lewe. Ons kan sonder U nie 'n tree beweeg nie, en sonder U hand van ontferming is het vir ons onmoontlik om in hierdie lewe te kan bly bestaan. Daarom bid ons Here dat die Gees ook nou kragtig sal spreek, sodat ons kan hoor wat U sê en verstaan wat U bedoel. Soos het die profeet 7 eeuwe voor Christus U woord gebring het. Is ons begeerte, Heer, om vandag te hoor, soos die eerste hoorders, te begryp wat U sê vandag, en dat U met ons sal werk vandag. Aan U die eer en die dank. In Jesus Christus naam. Amen. Amos 3 vanaf vers 7. Want die Here, Here doen niks, tensy hy sy raadsbesluit aan sy knegte die profete geopenbaar het nie. Die leeu het gebrul, wie sal nie vrees nie? Die Here, Here het gespreek, wie sal nie profeteer nie? Roep dit uit oor die paleise van Asdod en oor die paleise van Egipteland en sê, versamel julle op die berge van Samaria, en aanskou die groot beroering in die midde van die stad en die verdrukking daar binne. Ja, hulle weet nie om reg te doen nie, spreek die Here. Hulle wat geweld en verdrukking opstapel in hulle paleise, daarom, so sê die Here, Here, 'n vyand, en dit rondom die land, en hy sal jou vesting van jou af neerwerp, en jou paleise sal geplunder word, so sê die Here, soos 'n herder 'n paar pote of 'n oorlapie red uit die bek van 'n leeu, net so sal gered word die kinders van Israel, wat daar in Samaria, in die hoek van die bed, of op die damas van 'n rusbank sit. Hoor en waarsku die huis van Jakob, spreek die Here, Here, die God van die leerskare, dat ek in die dag, as ek die oortredinge van Israel aan hom besoek, ook besoeking sal doen oor die altare van Bethel, sodat die horings van die altaar afgekap sal word en op die grond val. Dan sal ek die winterhuis saam met die somerhuis tref, en die huise van die voor sal te gronde gaan, en baie huise sal verdwyn, spreek die Here. Geliefdes, in die prediking sal ons stilstaan by verse 9 tot en met 15. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, een harde woord, een woord van vermaning of een woord van bestraffing, is altyd swaar om na te luister. Want as ek oortree het, of ek het 'n pad gestap wat ek nie moes nie,
en ek word of uitgevang dat ek dit gedoen het, dan is het zwaar om te luister, want jy weet, jy is skuldig. Zwaar om te luister, want jy weet, jy het baie moeilikheid. En vir niemand is dit lekker om in die moeilikheid te wees nie. Vir niemand is het lekker om te herken, ek het nou oortree nie. Dit is vir allemaal zwaar. Die taak van die profete was nie lekker nie. Die taak van die profete was zwaar werk. Was zwaar werk om die woord van die Here, soos die Here besluit het om dit te verkondig, en het gehoor in die vorige geleentheid, in vers 1 tot 8, dat die Here sê, sal ek met jou een afspraak maak en saam met jou stap? Ja, ek sal. Sal ek die leeuw oorbrul sonder dat die leeuw iets gevang het? Nee. Sal ek sien, een voel word in een wip gevang, sonder dat daar een wip gestel was? Sal die wachter wat waak op die mure iets doen, soos die bassein blaas, as sy alarm, as daar nie werkelijk gevaar is nie? En die antwoord op al die sake is so, dat jy nie kan misverstaan, die Here is besig om te werk nie, binnen sy raamwerk van sy besluitneming. Hy praat. Hy praat. En hy bewys hier die grootse genade, dat hy nie stil bly nie, maar dat hy wel praat. Vir die profeet, wat die boodskap moet oordra, so spreek die Here, nie so spreek ek profeet nie, so spreek ek Samuel, Amos nie, of so spreek ek Hosea, of so moes gesê word, so spreek ek Jesaja, of Jeremia, of Micha nie. Nie een van die profete het gewaag om te sê, so spreek ek nie. En is lekker om te sê, die Here sal julle seën, maar is swaar om te sê, die Here sal julle kom besoek, want julle het nie geluister nie. Vir elke vader, wat sy kind, by die ultimatumstreep moet ontmoet, jy het oortree, my seun, my dogter, en jou lewe het 'n konsekwensie, jou dade het konsekwensies, daar's gevolge op wat gebeur het, niemand kan onaangeraak by jou gebeure verbykom nie, jy in besonder nie, niemand kan nie. Ons lewe in 'n tyd waar die profetiese stem van die Here so sag as moontlik gemaak probeer word deur christelike kerke. En is vir ons swaar om te hoor, vir ons swaar om net een kant van die Here te hoor. Want die kerk stel die Here voor as iemand wat net die goeie vir ons wil sê. En die vader kan toch nie stil bly oor sy kind se gedrag, as die kind se gedrag nie pas by die kindskap nie, nie pas by die huishouding nie, nie pas by die kultuur nie, nie pas by soos ons jou groot gemaak het nie, so baie so sê. En daarom is die vermanende woord van die Here vir ons nodig. En hierdie woord van vandag, nie woordkie nie, die besonderse woord van die Here vandag, is hard. Soos die vader om ontferm oor sy kinders, moet hy vir hulle soms een harde woord gee, beteken in hoër volume, want het is dalk so, dat hulle nie mooi gehoor het, toe die Here die eerste keer gesê het nie. Drie sake word gedeel vandag. In terme van die oordeelssaak van die Here oor Israel. Israel is die Noordryk, is die Tienstammerryk, hulle woon in die streek van Samaria. En die Here sê vir hulle in vers 9 en 10. Roep dit uit oor die paleise van Asdod, oor die paleise van Egipteland. Nou, wat is Asdod? Asdod is een van die vyf hoofstede van die Filistyne.
Nou, ons het mooie herinneringe oor die Filistyne, want het was die Filistyne wat die Heere oorwin het, deur 'n koning met die naam van David. Het was juist een Filistynse reus wat hy moes verslaan. Die Filistyne was in die hare van Israel vir soveel jare. Kom, sal die Heere dan nou sê, roep dit uit oor die paleise van Asdod, in die koningshuis van die Filistyne. Waarom? En, oor die paleise van Egipteland. Ons het volgende die wet gelees en gelees, die Heere het hulle verlos uit Egipteland, uit die slavehuis Egipteland. Hy het hulle daaruit gelei. Nou roep die Heere die Farao, die koning van Egipteland. En hy sê wat vir hulle? Hy sê vir die Filistyne en hy sê vir Egipte wat? Versamel julle op die berge van Samaria. Kom bietjie nader. Kom bietjie hier, kom staan op die berg, dat jy mooi kan sien. Die berge was nie net 'n plek van afgoderry nie, nie net 'n plek waar hulle aanbid het nie, nie net waar hulle die gode vereer het nie, nie waar hulle alleen die altare opgerig het in die ou dae nie. Wat was die plek waar jy kon mooi sien? En die berg in Samaria is hoog. Kom na die berg van Samaria. Sê die Heere, kom kyk! Versamel julle op die berge van Samaria en aanskou die groot beroering in die midde van die stad en die verdrukking daar binne. Ja, kom kyk. Wat sal jy sien? Wat sal jy in Israel sien? As jy mooi kyk, sal jy sien vers 10. Hulle weet nie om reg te doen nie. Spreek die Heere. Hulle wat geweld en verdrukking opstapel in hulle paleise. Die Heere beskuldig Israel van onkunde. Meer nog, die Heere beskuldig Israel van onwetendheid oor hulle verhouding met hom. En omdat hulle nie met hom 'n verhouding het nie, is hulle onkundig oor hulle verhouding tot ander. En die Heere het hulle reeds aangekla in hoofstuk 1 en vir hulle gesê in hoofstuk 2. En die twee hoofstukke wat saam die oordeelsaankondiging so verskillende volke oor Juda en oor Israel, het hulle aangekla en gesê, wat maak julle met julle armes? Dit gaan met julle finansieel baie goed, Israel. Dit gaan met julle skitterend. Jy sal sien in vers 15, word iets gesê oor hulle rykdom. Wat doen julle teenoor julle armes? Dat was 'n baie sterk boodskap deur die eeuwe heen. Israel, jou wees en jou weduwee mag jy nie verdruk nie. Jou arme mag jy nie verdruk nie. Jy moet hulle versorg, jy moet sorg dat hulle in goeie toestand is. Moenie hulle verdruk nie. Moenie hulle verder uitbuit nie. Die Heere sê hulle ken God nie. Hulle ken die een tot wie hulle moet aanbid, ken hulle nie. Die wet leer hulle om 'n verhouding met hierdie God uit te hê. In gebod 1 tot 4 word hulle opnuut daaraan herinner, so lyk God. So moet jy hom lief hê met jou hele hart, hele siel, hele verstand. Jou aanbidding word 'n sigbare uitlewing daarvan. Sien hom, ken hom. Egipte, koning van Egipte, kom kyk, ek het my kind verlos uit jou goddelose wêreld, en ek het met die 10 plaag kom wys, jy kan nie die Nyl aanbid nie, jy kan hom nie vereer as godheid nie, jy kan jouself nie vereer as 'n godheid nie. Jy kan die son nie vereer as 'n godheid nie. Jy kan baie van die sake wat daar gelys word as gode nie vereer nie. En daarom het ek vir jou 10 houe gegee, sodat my kind vry kan kom. Kom kyk, wat maak hulle nou?
Filistyne. En eensame lees ons, die verbondsark van die Here word weggevoer, Hofni en Pinehas sterf in daardie geveg, en die ark word weggevoer naar die Filistyne toe. Daar moet die ark van die Here sonder die priesters rondgedra word, en hy word neergesit langs Dagon, hulle godheid. Gaan lees die geskiedenis in die begin van 1 Samuel, lees tot by hoofstuk 6, en sien wat die Here doen met die verbondsark wat in die midden van die volk van die Filistyne staan. Hulle afgod Dagon word amper vernietig deur die Here wat sy teenwoordigheid wat deur die verbondsark versimboliseer word, gebruik om Dagon te laat omval, dat dele van hom afbreek. Die Filistyne sê, nee, hier kan hulle nie, hier kan hy verbondsark nie staan nie. Laat hy gaan. Hy word aan die volgende stad geneem. Daar word mense siek. Daar ontwikkel hulle swere. Dan word hy weer gejaagd na een volgende plek, en een volgende plek, tot die Egiptenaren sê, nee, laat ons die ark wegstuur, terug naar Israël. Hier kan hy nie bly nie. Die Here wys die Filistyne, daar is een God groter as Dagon, daar is net een God. Filistyne, kom kyk, waar is Israël vandag? Kom staan op die berge en kyk, hulle weet nie, hulle weet nie, hulle weet nie om reg te doen nie. Vra ons die vraag, vir die eerste hoorder, is het waar dat julle nie weet nie? Die getuigskrif leef rondom ons. Ons kyk na die getuigskrif in die eerste hoorder sy geval. Wat van vandag? Die Christelike kerk, die kerk van die Nuwe Testament, ons kyk na die kerk van die Ou Testament vanuit die oë van Amos. Nou kyk ons na die kerk van die Nuwe Testament en vra die vraag vandag. Ons het die Here ontmoet as Christelike kerk. Ons het Jesus Christus erken as ons enigste Here en God. Ons lewens gewy aan hom. Ons het kerke opgerig. Ons het gedien in die amp. Ouderling diaken, sommige as leraars. Ons het jaar vir jaar eredienste bygewoon. Ons kinders groot gemaakt in die kerk. Ten doop gebring. Hulle is getrouwd in die kerk. Hulle kinders is weer gedoop. Ons kyk al na die hoeveelste geslag van hulle wat weet, Jesus is die Here. Ons het hulle uit die heidendom uitgebring. Nie as Israelite nie. Maar die evangelie het gegaan vanaf Jerusalem, Judea, Samaria, tot in die uiterstes van die aarde, en ons het het gehoor. Ons voorouers het gesê, Jesus is die Here. Ons eie ouers moes sê, Jesus is die Here. Ouer vandag, glo jy Jesus is die Here? Kind vandag, op die banke van die skole, leer jy nog, Jesus is die Here? Bely jy dit elke dag? Of moet die Here sê, kom, kom heidendom, kom hindoe, kom atheus, kom agnosticus, wat is atheus? Iemand wat nie glo dat daar een God is nie. Een atheus sê, daar is geen God nie, eindelijk is hy self of sy self die Godheid. Een agnosticus sê, glo daar is een God, ek sê nie seker wat een die rechte een is nie. Vraag is, hoeveel glo nog dat ons die regte God dien? Of moet ons net een bykie van een ander geur, ander kleur, een bykie van een ander traditie, een bykie hiervan, een bykie gevoelsgodsdienst inbring, een bykie ander beelde, een bykie ander prentjies, dat hy net voel soos een vars nieuwe Godheid? En dan vraag, Heere, wie gaan hy na ons toe stuur?
Wie gaan die vir ons stuur? Om vir ons te sê, o, ek het gedink, julle is Christene. Wat Christus alleen erken as God. En dan, deel julle om met ander, groot woord is syncretisme. Julle vermeng soveel ander, dat het eintlik nie meer lyk soos Christenskap nie. Dit lyk my eintlik soos 'n hindoeïstiese Christus wat julle erken. 'N gevoel God. 'N emosionele God. En dan maak julle hom sag. Julle sê, hy moet asseblief net die hart met ons praat nie. Ons soek hom sag. Mooi op die oor, soos 2 Timoteus 4 leer dat daar ergens 'n dag sal kom, wanneer hulle leraars by mekaar sal maak, wat sê wat hulle wil sê, en hoor wat hulle wil hoor, wat bring wat hulle wil hê. O, ons hou van die dominee, want hy sê die mooi goed. Van wie? Van wie? Sal die Here dan kom en sê, hulle weet nie wat hulle doen nie. Geliefdes, het die Here aan ons deur klop en sê, kom kyk bietjie wat gaan hier aan. En hy nooi nie gelowiges in nie. Hy nooi die ongelowige. Die een wat sê, ek sal daardie God nie dien nie. Maar kom ons kyk wat 'n gemors maak hulle van hulle godsdienst. Wie het julle genooi? Wel, ek het 'n brief gekry, die Here sê, ek moet gaan kyk. Dit gaan nie goed nie. Julle het gesê, julle is nie ateïste nie. Julle het gesê, julle is nie agnostikuste nie. Julle het gesê, julle glo Jesus alleen is die Here. Wat sien ons? Wat hoor ons? Wat beleef ons? Wat bely my kinders? Waarmee is hulle eerder besig as met God? Wat kyk hulle eerder as luister na God? Wat is ek eerder bereid om te doen op die dag van die Here as om met die Here besig te wees? En is hierdie die eerste geslag is wat dit doen? Hoe gaan die volgende geslag lyk? Hoe gaan die geslag daarna lyk? Hoe gaan die geslag daarna lyk? En wat is die kultuur en die tradities wat ons onder die volkskap en kultuurskap van die Afrikaner dan vir mekaar gee? As die Afrikaner Afrikaans praat en die Here dien en sê, dis die traditie wat ons verbind aan die Here. En ons kry nie die Here daardeur nie. Wat moet verander? Daar is die toets. As Jesus aan die deur klop en vra, ken julle my? Wel, laat die Filistyne besluit. Laat Egipte besluit of julle hom werklik ken. Want Egipte sal die afgoderij onmiddellik weer herken. Dis nie vir hulle vreemd om afgode te dien nie. Dis nie vir die Filistyne vreemd om Dagon te dien nie. Wat maak jy daarmee, Israel? Waarom is jy daarmee besig? Want Israel is in die noorde met 'n godsdienst besig wat Jerobeam ingevoer het. En die volgende verse praat daarvan. Vanaf vers 13 sien ons dit, in vers 14 in besonder, wanneer die Here die besoek doen aan Bethel, gaan hy wat doen? Hy gaan Bethel besoek. En wat is Bethel? Het is 'n aanbiddingsplek. Op die suidelike grens van die Noordryk, op pad na Jerusalem, daar staan 'n goue kalf, daar is 'n altaar, want hulle wou 'n aanbiddingsruimte skep wat gerieflik naby is en jy hoef nie na Jerusalem te gaan nie. Geliefdes, die eerste saak is dit. As die Here die ander ongelowiges nooi en sê, kyk hoe lyk dit wanneer hulle nie meer weet wat hulle doen nie. Die tweede saak. 'N beeld van een rooftog, van een roofdier wat kom verslind het, is die
prentjie wat gegee word. Vers 11 en 12, so sê die Here, daarom, omdat julle nie weet nie, my nie ken nie. Een vijand, dit rondom die land, hy sal jou vesting van jou neerwerp, en jou paleise geplunder word, so sê die Here vers 12, soos een herder een paar pote of een oorlapie redder die bek van een leeuw, net so sal gered word die kinders van Israel, wat daar in Samaria, in die hoek van een bed, of op die damas van een rustbank sit. Wanneer jy by die kraal aankom, jy sien, hier is een gemors, hier was een roofdier, en hy het verslind. Daar lê een oor van een skaap wat oorgelos is. Een paar pote, verder niks. Die wolf het kom vang, die leeuw het kom vang in die stuk, een leeuw het kom vang. En al wat ek het, is hier die stukje van die skaap. Maar hy het nie al die skape gevang nie. Daar het nog oorgeblij. Sjoe. Vers 11 en 12 gaan oor die genade van die Here. Al die skape gaan nie gevang word nie. Al die skape gaan nie gedood word nie. Daar sal oorbly en hulle sal die getuie wees dat die Here ons behoue gelaat het. Maar die getuienis van die verwoesting wat die Here toegelaat het, is daar net een oorkie oorgebly het. En een gedeelte van die skaap, want die roofdier het kom vang, en ek kon dit nie keer nie. Vers 13, hoekom gebeur dit? Want die Here het klaar besluit, vers 7, die Here het klaar besluit, dit kom. Wanneer het kom is in sy hand. Vers 13, hoor en waarskie die huis van Jakob, spreek die Here, die God van die leerskare, dat ek in die dag, as ek die oortredinge van Israel besoek, ook besoeking sal doen, aan, en dan gee hy twee plekke. Die eerste plek wat hy kom besoek, is aanbiddingsplek. Kyk maar wat sê hy in vers 14, oor die aanbiddingsplek. Hy sal ook besoek doen aan die altare van Bethel, sodat die horings van die altaar afgekap word en op die grond val. Nou, om te verstaan wat die horings van die altaar is, moet ons verstaan wat die funksie van die horing van die altaar is. Een altaar is vierkantig, in die bokant. Natuurlijk, die hele struktuur staan, baie van die altaar was omtrent 1,5 meter na 2,5 meter hoog. En dan een vierkantige struktuur waarop die offer geplaas was. En op die kante was ek 'n puntige kante. Die koperaltaar wat buitekant die tabernakel gestaan het, daar die horings van die altaar was gebruik om die offerdier aan vast te maak. Maar daar was 'n ander funksie buiten om het vast te maak. Daar was 'n funksie van genade. Jy sal lees in 1 Konings 1 en 2, toe koning Salomo die nieuwe koningskap oorneem, wou sy broer die koningskap in sy hand neem. Hy wou graag koning wees. Hy maak vreugde vier en hy begin feest vier tot koning Salomo as koning gesalf is. En dan raak hy bewus van die moeilikheid wat hom nou gaan tref. Want hy sou gedood word. Dan hardloop hy na die tabernakel en hy gaan gryp die horings vas aan die altaar. Daar die horings wat hy daar vashou, is onmiddellike verhoor. Ek roep die Here tot genade, laat die koning reg spreek. Miskien sal ek genade vind. Wanneer hy daar die horings van die altaar vashou, en koning Salomo luister, en hy word gekommunikeer, daar word gekommunikeer, goed, hy kan vry gaan. Hy vind genade in die koningse oë en hy bly lewe. 'N ander man, die wapendraar, die hoof van die leer, doen dieselfde.
want hy vlug vir sy lewe. Maar dan is daar een saak wat verkeerd was in die oë van die Here. En wanneer hy dan by die altaar kom en hy gryp vas en hy vra dieselfde vraag, wees my genadig, o koning? En die teenwoordigheid van die Here moet daar reg gespreek word, dan word bevind, hy moet sterf. Dan word hy daar gedood, by die altaar, terwyl hy aan die horings vashou. Ek hoor, dis die funksie van die horings. As ek kan vashou in die horings, is daar moontlik vir my genade by God, via die koning wat aan die Here behoort. En wat gebeur hier? Die eerste plek waar die Here besoek is Bethel. Bethel is die aanbiddingsplek aan die suide waar die goue kalf staan. En die altaar se horings is afgebreek. Die Here kom besoek hierdie valse aanbidding wat koning Jerobeam, jy kan dit lees in 1 Konings 12, wat koning Jerobeam ingebring het. Hierdie valse aanbidding het gemaak dat Israel moes hoor, hierdie goue kalf by Dan in die noorde en by Bethel in die suide, is die God wat julle uit Egypte land uit verlos het. Net soos in Exodus 32, toe Aaron dit vir hulle gesê het. Een valsheid, een leuen. Die Here kom en hy sal die horings afbreek van daardie altaar. Daar sal geen genade gevind word vir enige een wat aan die altaar se horings vashou nie. Die Here sal by hulle verbygaan en daar sal geen genade bewys word oor hierdie jarelange valse godsdienst wat hulle beoefen het nie. Hy sal ook in vers 15 die winterhuis die somershuis tref. Die huise van die voor sal te gronde gaan en baie huise sal verdwyn, spreek die Here. Hy sal hulle beursies raak. Hy sal hulle arm maak. Hy sal hulle geld by hulle wegneem. Want hy het nie die eer ontvang van hulle aanbidding. Hy het nie die eer ontvang van hulle eiendom nie. Ons word herinner aan Matteus 5 waar Christus leer van die lig wat skyn, vers 13, ons word herinner, dat jy so skyn, vers 16, dat jou geloof sigbaar word in die wêreld. Waar was Israel geplaas? As jy kyk na die kaart van Israel, dan was Israel op die kruispad van die wêreld, die destyds bekende wêreld. Die suide moes by Israel verby, die noorde moes by Israel verby, op die reis met goedere wat verkoop is. En wanneer hulle na by Israel kom en in Israel kom, moet hulle sien hoe aanbid Israel. Hulle moet hoor wie bely Israel. Hulle gedrag moet getuie wees dat die Here hulle God is. Nou sit ons in Suid-Afrika. Ons leef nie op 'n kruispad nie. Maar baie mense kom by ons verby. Kinders kom by kinders verby en volwassenes reis by ons verby dag vir dag. En ons leef soos 'n geheime agent in hierdie wêreld, dat iemand dan net nie weet ek is 'n Christen nie. Ek bely niks. Ek praat oor niks. Maar my lewe is 'n getuienis, of ek het nou weet of nie. Die heidendom kyk van buite af en hy sien, okay, jy is lyk soos ek, dan gaan ek aan soos ek aangaan, en jy gaan saam met my. Jou geld praat saam met my geld, jou gedrag praat saam met my gedrag, en jy lyk net soos ek. Die kerkse werk is om lig te wees in 'n donker wêreld, ligter wees in 'n duisternis, om skynende ligte te wees in 'n verwarde wêreld, Filippense 2. Wat die kerk se taak? Om sigbaar te wees. Geen geheimenis oor ons belydenis nie. Geen stilte oor ons getuienis nie. Israel, jy word soos een wat nie ken nie. Suid-Afrikaners, waarvan op 'n stadium gesê was, ons is in die 80% gelowig in Christus Jesus, staan seker waarskynlik op 'n plek waar ons
ook op enkelcijfers is soos Europa en ander dele van die wereld. Want wie is nog bereid om te bely, Jesus is die Here, ten spijte van wat vir jou gesê gaan word? Wie staan nog daar? Weet ons wie die Here is? Die boodskap van die gemeente in Efese, Openbaring 2, is van groot belang. As ons ons eerste liefde verlaat, en ons herken nie meer die Here as Here nie, wat gaan hy vir ons sê? Hy sê vir Efese, bekeer jou, anders sal ek die kandelaar verwyder, en die kandelaar is Christus. As Christus wegbeweeg in die kerk, het nie meer een stem van Christus nie. Hoe lyk ons altare? Hoe lyk ons aanbiddingsplekke? Hoe lyk ons gebed? Hoe lyk ons aanbidding? Hoe lyk ons acties? Hoe lyk ons kerkwees? Hoe lyk dit wat ons doen as kerk van Jesus Christus? Lyk dit soos kerk of lyk dit soos die wereld? Het ons een stelsel van Christus alleen of maak die saak hoe ons het doen nie? Of dat ons dit doen nie? Of ons niks doen nie? Mense moet net nie weet, ek is een Christen nie, want net om hulle na my kerk te kom. As die Here ons geroep het tot sy diens, hoe sal ons dit weier? As die Here ons lig gegee het in die hand, hoekom wil ons dit doodmaak? As die Here ons God is, en hy is God oor die ganse wereld, is daar hoop, want hy beheer die lig. Niemand anders het mag daar oor nie, in hom is daar lewe en geen dood. Geliefdes, jy word opgeroep om een ding te hoor. As die Here aan die deur klop van 'n Israel, dan sê, ek het gesê, ek het jou geroep, ek het die bassein laat blaas, ek het jou laat weet, luister, die saak van die oordeel, staan vas, staan waar, luister, mag die kerk van die 21ste eeuw nie in die slaap raak en wacht vir ballingskap nie. Ons mag nie wacht vir ballingskap nie. Ons moet wacht vir wederkomst. Gereed, besig met Christus. Aan hom die eer. Amen. Ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, Here, wanneer U ons roep tot die diens, in tye van duisternis, tye van moeilike tye, tye waar mens moeilik beweeg, sterk kritiek, die kerk raak, die dienaars afvallig raak, en die wereld een ander godheid wil sien, en het moeilik is om die stem te laat hoor. Is het ons gebed, o Here, laat ons hoor, laat ons sien, laat ons beleef, dat U ons lei en bewaar en beskerm. Laat ons opnuut, soos in die dae van Amos, praat, al wil niemand luister, doen, al wil niemand saam doen nie, en loop, al stap ons baie mal alleen. Laat het wees tot krag en tot sterkte vir U gemeente. Aan U alleen kom toe die lof en die dank en die eer. In Jesus naam. Amen.